Bezuidenhout. Die einde van die jaar het soos 'n deur gekom wat skielik deur 'n rukwind toegeslaan is. Gelukkig het ons daarom nog 31 dae wat ons die deur kan oopstoot, maar daarna is 2024 vir altyd deel van die geskiedenis. Nog voordat ek oor hierdie nuwe maand wil praat, wil ek so 'n oomblik van jou tyd neem en net oor die afgelope 11 maande gesels. My beker van dankbaarheid loop regtig oor. Soos almal van julle sekerlik ook ervaar het, was daar hier in ons klein seehuisie dae met groot uitdagings. Maar altyd was daar iemand wat op die regte oomblik opgedaag het om ons arms vir ons in die lug op te hou. Dit maak dat hierdie jaar 'n jaar van vreugde was. Vreugde was daar inderdaad. Die Christelike Lektuurfonds, of CLF soos ons dit ken, het twee van my boeke wat voorheen reeds uitgegee was, heruitgegee. En dis lesers soos jy wat my motiveer om te skryf. En dis ook lesers soos jy wat die behoefte uitgespreek het vir die herdruk van twee van hierdie boeke. Die een was Van Ashoop tot Hoop, 'n boek vir Paasfees, wat weer volgende jaar beskikbaar sal wees vir Paastyd, en nou Woestynwysheid. Dankie dat jy leesgierig is en hierdie boeke die moeite werd maak om uit te gee. Dankie ook vir jou ondersteuning deur die loop van die jaar. Selfs al was dit volgens jou net 'n klein ietsie. Ek wil vir jou sê, daardie klein ietsie is dit wat die druppels in die beker maak, dat die beker vol kan word. Maar nou gaan ons eers vorentoe kyk, en om ons daarmee te help, begin ons hierdie week met die seisoen van Advent. Die nuwe kerkjaar het aangebreek. Vorentoe kyk, alles gaan oor hoop. Dis waarmee Advent ons wil help. In Engels is daar 'n pragtige vertaling in die Amplified vertaling van Psalm 5 vers 4 met hierdie enkele drie woorde: watch and wait. Vol afwagting, met verwagting, wagtend. Ons weet die oomblik sal aanbreek. Dit is waaroor Advent gaan. Ek wil jou uitnooi om hierdie nuwe reeks saam met my te vier. Ek noem dit bloot Advent. Elke week steek ons 'n nuwe kers aan. 'n Kers wat hoop, vrede, vreugde en liefde vier. Advent herinner ons, Christus is hier by ons, deur die Heilige Gees. Maar daar gaan 'n dag kom dat Christus volkome saam met die Vader en die Gees by ons sal wees. Alles wat gebroken was, sal herstel word en nuut word. Elke dag van ons lewe leef ons in die afwagting, maar ook met voorbereiding daarvoor. Watch and wait. Jy kan daagliks hierdie dagstukke op jou foon ontvang per WhatsApp. Terloops, as jy reeds geregistreer is daarvoor, hoef jy dit nie weer te doen nie. Saam met elke dag se dagstuk is daar 'n musieksnit wat jy op een van die digitale platforms kan aflaai. Besoek my webblad www.ronelbezuidenhout.co.za. Daar sal jy die prosedures vind wat vir jou kan aandui of jy dit 's oggens of 's aands wil hê. Indien jy belangstel om 'n kopie van Woestynwysheid as 'n Kersgeskenk vir iemand aan te koop, het jy nog genoeg tyd om dit te doen. Dit is R300 per boek, posgeld uitgesluit. Kontak my gerus by 083 281 0547. Daar is baie kostes verbonde aan 'n digitale bediening. Ek bied dit gratis vir enige leser oor die wêreld heen aan. Maar as daar nie vrywillige donateurs is nie, sal ek dit net nooit volhoubaar kan voortsit nie. Enige bydrae is welkom. My bankbesonderhede sal onder aan die skerm verskyn. Dit is ook op my webblad beskikbaar. Met groot dankbaarheid en met vreugde wens ek jou 'n mooi en 'n geseënde Adventstyd vir jou en jou gesin toe.